the impression. Hali mooi kan staan oor kopie konas. Die generation het gechange en as je probleem. Ek staan en wonen tot vandag toe wat ben rongbaar. Ek kan nie my meer waar en nie, want hy is gevolg van sy impress het somies. Hy impress het somies. Ons impress niet somies. Kijk hoe impress ons het somies. Ons is hier vir different cases. En ons oom moet different faces. Ons is a mix of colors, dus ek kom as van ons. Ek sien dat die wereld change, en ek sien dat mense change. Ek sien dat kinders word nou zwanger op die jongste uits. Ek kan sien alles suffer, ek sien ouwers complain. Som van die light die smile, en som van hulle huil. As jou meisje jou uiter, lis jy om te beklei. Maybe as jy jou edik, impress maar niet jou chomies. Wat zodra iets met jou gebeur, is daar niemand rondom jou nie. Ek sê nie, ek is slim nie. En ek sê nie, dat is dom nie. Focus eerder op school, of gaan na tente college. Julle is allemaal een droom, julle dames en onnies. Jou ma en pa wek baie hard en zij impress nog chomies. Broek jou dood aan die dwellings, dan ek sê soos dom nie. Vergeet van toekomstplannen. Wil jy dan blad die bodies? Hoe maak jy kinders swanger? As jy nie kan supportie, jy koop een klompie presents, wat jy nie kan afvoortie. Maar jy se lighting man, jo, weet ek wat van jou gaan voortie. Al die mooi kinders staan en roek op die konas. Die generation het gechange en hy se problem. Ek staan en wonder tot vandag toe wat ben rongbaar. Ek kan nie my meer waar en nie, want hy is so vol van sy impress het somies. Hy impress het somies. Ons impress net somies. Kijk hoe impress ons het somies. Ja, ek het my goed gestop en ek het my sja van jou connect. In fact, as het nou kom by rap, dan maak ek eers my sja respect. So ek design die track en skryf het om mense te red. Ja, ja.